Goeiemôre gemeente. Ek hoop dit gaan goed met u. Ons het lekker wonderlike reën gehad die afgelope tyd, nê. Nee, party van ons het amper weggespoel, so baie reën het ons gehad, maar ons is so dankbaar vir dit. Elke druppel kom uit die hand van die Here uit. Net kom ons begin vanoggend se erediens met 'n lied van toetrede. Ons gaan saam sing. U is welkom om te staan en dan bly staan vir die uitspreek van die fotum en die seën en dan sonder aankondiging die lofgesang en dan kan u weer u sitplekke inneem. Geliefdes, ons lees in Handelinge 15 vers 16. As God self sê, daarna sal ek terugkom en ek sal die vervalle huis van Dawid weer opbou. En ek sal die bouvalle herstel en ek sal dit weer regmaak. Geliefde, genade en vrede vir u van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen.
Geliefdes, ons sê vandag as ons praat oor die wil van God, dat dit is wat God vir ons wil hê in ons eie lewe. Nou in die ou tyd in die kerk het dit bekend gestaan as die wet van God. Julle kan dit onthou as ons dit voorgelees het in die liturgie. Maar ek wil vanoggend so 'n bietjie klem laat val op Luther se gebruik van die wil van God en ook die belydenis. Nou Luther het in die 1500s geleef. Julle kan dit onthou, Martin Luther, die groot kerkhervorming. Wat so interessant was met Martin Luther is dat hy, as hy gepraat het oor die wet of die wil van God, wanneer ons dit gebruik in die erediens, dan sê Martin Luther dat die wil van God eintlik dit is wat ons as mense vir God wil gee. En wanneer dit by die belydenis kom, dan is dit wat God vir ons wil hê of wat God vir ons gee. So met die wil van God of die wet van God is dit ons wat hoor en vir die Here wil sê, Here, ek wil dit vir U gee, ek wil so leef. En wanneer die belydenis kom, dan is dit God wat vir ons sê, maar ek wil dit vir jou gee, my kind. En dis wie ek is, en dis jou identiteit en die wese van wie jy is as 'n gelowige. Nou vanoggend gaan ons die Niceense geloofsbelydenis voorhou. Nou die Niceense geloofsbelydenis, so 'n bietjie agtergrond net vinnig vir julle, kom van Nicea af en is eintlik later so 'n bietjie later eintlik in Konstantinopel bevestig soos wat ons dit voorhou in die kerk. Wat so interessant is van die Niceense geloofsbelydenis hierdie jaar, is dat die Niceense geloofsbelydenis 1700 jaar oud is. Hierdie jaar. Vir 1700 jaar het gelowiges hierdie belydenis opgesê Sondag na Sondag na Sondag in die kerk. En dis nie 'n mantra om te sê wat ons bokant jong mense of ouer mense se koppe gooi nie. Dis 'n manier hoe ek vir God, en luister na hierdie mooi taal in die akademie, eksistensieel ontmoet. Dis 'n manier hoe ek God ontmoet in 'n geloofsbelydenis. Kom ons luister saam, eers na die wil van God, en dan gaan ons saam die geloofsbelydenis van Nicea doen. Broers en susters, ons het teen God gesondig, en ons het gedoen wat verkeerd is in sy oë. Laat ons ons lewe ondersoek, en onsself vergewis van ons sonde en ons liefdeloosheid. Hoor die wet, of die wil van God, soos wat Jesus dit opsom in Markus 12, vers 28 tot en met vers 31. En een van die skrifgeleerdes het hulle hoorde neer en het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle 'n goeie antwoord gegee het, vra hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Gemeente, ons weet nou dat ons sondig is en doen wat verkeerd is in die oë van die Here. Laat ons skuld bely. Kom ons sing saam uit Gesang 250, daarvan vers 1 en vers 2. Broers en susters, ons het sopas deur ons sang, ons sonde voor God bely. In 1 Johannes 2 vers 1 verseker God ons dat hy ons vryspreek. En as een van ons sondig, ons het Jesus Christus, die regverdige, as ons voorspraak by die Vader. Almal wat vrygespreek is, bely opnuut hulle geloof in die drie enige God. Terwyl jy net so bly sit, kom ons bely ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde en van
alle sienlike en onsienlike dinge. En in een Heer Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons die mense en terwille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is. En op die 3de dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie. En in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die ontslapenes en die lewe van die toekomstige eeu. Amen. Gaan vir my enetjie anders asseblief. Geliefde, ons het nou ons geloof bely met hierdie pragtige belydenis van Sia. Kom ons sing nou van ons heerlike toekoms. Kom ons sing nou saam uit Gesang 280, daarvan vers 1 en vers 3. Gemeente, ons gaan saam lees uit Handelinge 16 uit, van vers 11 tot en met vers 15. Dis 'n pragtige teks hierdie. Julle ken hom seker baie goed, dis die teks van Lydia se bekering. Dis een van my vrou se gunsteling tekste in die Bybel hierdie, Lydia se bekering. Maar voor ek uit die Bybel uit lees, geliefdes, terwyl ons net so sit, kom ons vra vir die Here om sy woord vir ons bekend te maak. Kom ons buig ons hoofde. Ons almagtige God, Vader, dankie vir u liefde en vir u genade. Dankie dat ons weer hier in u huis by mekaar kan kom. Dankie vir 'n goeie nagrus. Dankie, Here, dat ons ook hierdie week so kan begin. Dankie vir 'n pragtige vakansie wat u aan elkeen van ons toegestaan het. En ons wil bid en vra, Vader, dat hierdie nuwe kwartaal die vir ons die krag sal gee om dit met blydskap en voorspoed en blymoedigheid aan te pak in u naam. Maar ons is hier by mekaar, Here, om meer van u te weet, meer van u te leer in ons eie lewe, en ons wil vra daarom dat u ook deur u woord, die Bybel, Here, met elkeen van ons sal praat en dat u ons sal kom ontmoet, hier waar ons in die kerk by mekaar kom. Geef vir ons die krag om dit wat ons hoor ook vanoggend uit te leef na wêreld toe daar buite. Maak dit nou stil in ons harte, dat ons luister wat u vir ons wil sê. Ons bid en vra dit in Christus naam. Amen. Handelinge 16 vanaf vers 11 tot en met vers 15. Ons het van Troas af weggevaar en reguit koers gehou na Samotrake
en die volgende dag na Neapolis toe. Daarvandaan is ons na Filippi toe, 'n belangrike stad in daardie deel van Macedonië en ook 'n Romeinse kolonie. In hierdie stad het ons 'n paar dae gebly. Op die Sabbatdag is ons na die rivier toe buitekant die stadspoort, omdat ons gedink het daar sou 'n Joodse bidplek wees. Ons het gaan sit en met die vroue gepraat wat daar by mekaar was. Een van die wat geluister het was 'n vrou met die naam Lydia. Lydia wat die Joodse geloof aangeneem het. Sy het handel gedrywe met pers, wolmateriaal en was van Thyatira afkomstig. Die Here het haar vir Paulus se woorde ontvanklik gemaak. Sy en haar gesin is toe gedoop. Daarna het sy ons uitgenooi en gesê: "Aangesien julle daarvan oortuig is dat ek in die Here glo, kom gaan by my tuis." En sy het ons ooreed om dit te doen. Ons lees net tot sover. As 'n predikant het 'n mens die voorreg om by baie mense se huise te gaan kuier. Dalk meer dink ek vroeër jare as wat 'n mens vandag kan by mense huisbesoek doen. Dit raak al hoe moeiliker om by mense huisbesoek te doen. Veral hier in die stad het ek agtergekom. Mense het gewoon nie meer tyd nie. Mense se lewens is gejaag en mense se lewens is baie besig. Maar so nou en dan is dit lekker om net by mense se huise in te kom en iets van mense te leer ken. Dis my altyd so groot voorreg om by mense se huise in te stap en te sien wie is die mense wat hier bly. En dis elke keer vir my eintlik soos 'n openbaring om by 'n huis en 'n gesin in te stap en te sien hoe werk hierdie gesin? Hoe funksioneer hierdie gesin? En ergens in elke huis is daar iets wat ek sou beskryf as 'n identiteitsmerker, as mense dit so kan stel. Baie keer is daar 'n bordjie wat hang teen 'n muur wat sê in hierdie huis bid ons of aanbid ons God, of 'n teks uit Joshua uit sal 'n mens baie keer hoor, of selfs 'n teks uit 'n ander bekende profetiese boek in die Ou Testament. Dan kom jy dadelik agter, maar vir hierdie mense in hierdie huis is God belangrik. En God speel 'n groot rol in hierdie mense se huis. Partykeer kom 'n mens by net die deur in en jy sien op die deurmaatjie eintlik hierdie mense se belydenis in hulle huis. Jy sien hulle, as 'n mens kan, hulle roeping in hulle lewe, as 'n mens instap, en een van die maatjies wat ek gesien het wat my bygeval het, is hierdie een op die bord nou: "Welkom by ons woelige de mekaar lawaai huis." Welkom by ons woelige de mekaar lawaai huis. Nou dit sê iets van 'n pa en 'n ma wat hulle kinders probeer by mekaar hou, van 'n pa en 'n ma wat sê: "Joh, ek probeer so tussen deur die werk net kop bo water hou. En as dit nou nog vakansie is, dan is ons huis net nog meer de mekaar en nog net meer besig, want die kinders is by die huis." Dit sê iets van 'n woelige lewe en 'n besige lewe. Natuurlik nog 'n mooi maatjie wat ek al gesien het, is die volgende ene. As jy so enetjie aangaan. Kleinkinders altyd welkom, ouers net op afspraak. Dit sê iets van ouma en oupa se huis, nê. Nee. Oupa en ouma se mantra, hulle belydenis as jy by hulle in die huis instap. Dit sê iets van hoe hulle voel en hoe hulle dink in hulle lewe, hulle roeping, as 'n mens daarin wil glo of nie. Maar hoe 'n mens verwelkom word by mense se huise, sê iets van daardie mense se wese, hulle identiteit, hulle belydenis, hulle roeping in hulle lewe. Dit sê iets vir ons van wie ons as mense is, wanneer ons met mekaar praat. En hoe ons glo ons is. Nou Lydia, die purperverkoopster, was so 'n tipiese mens. Sy het so belydenis in haar lewe gemaak, en die teks wat ons saam gelees het, hoor ons iets van hierdie belydenis van Lydia. Iets van haar welkommaatjie wat sy uitgesit het buitekant toe, ook vir Paulus en vir Silas en vir Lukas in hierdie teksgedeelte. Om vir hulle te sê, maar dis wie julle sê ek is, dis nou wie ek is, en nou is my huis, julle huis. En my identiteit, julle identiteit, my identiteit, my roeping, julle roeping. My huis word nou iets anders. En dis wat ek 'n bietjie met jou wil gesels vanoggend. Wat is jou huis? Wat is jou huis vir die Here?
Dis iets van die vrug van daardie bediening van gasvryheid in 'n gelowige mens se lewe. Hoe 'n mens jouself vir die wêreld eintlik blootstel en wie jy is in jou verhouding met die mense waarvoor jy die liefste is. Wat wys jy vir die wêreld daar buite wie jy is? 'n Mens se roeping is 'n baie belangrike ding. 'n Baie belangrike ding, want iemand sonder 'n roeping is eintlik iemand wat geen rigting in sy of haar lewe het nie. Dis iemand wat so 'n bietjie ronddobber, skryf baie teoloë. Mense wat nie weet of hulle kom en of hulle gaan nie, en daarom is die manier hoe ek geroepe is om 'n kind van die Here te wees en waar ek is, 'n verskriklike belangrike ding. Dit maak nie saak hoe oud of hoe jonk jy is nie. Wanneer 'n mens geroepe is dit iets wat jy uitleef oral. En veral daar waar dit saak maak, naamlik in jou huis. Op die belydenis wat jy op jou maatjie skryf, voordat mense jou huis inkom. Paulus het so 'n roeping gehad. Paulus was op 'n sendingreis besig, saam met Lukas en saam met Silas, en hy was ergens heen op pad. En toe kom hy by 'n plek aan waar hy so half in sy spore moes stop. Hy het nie toegang om verder te gaan nie. Die mense daar wou hom nie toelaat om verder te gaan nie, en die aand kry hy toe iets wat ons in die kerk ken as die Macedoniese roeping. Hy het in die slaap geraak, en God het met hom in 'n visioen gepraat, met Paulus, iets wat ons nie meer baie hoor vandag nie. En in hierdie visioen, hierdie Macedoniese roeping wat Paulus ontvang het in hierdie sendingreis, sien hy 'n man uit Macedonië uit, wat hom smeek om soontoe te kom. Paulus, asseblief kom net hier na my stad toe. Kom net hier, kom leef, kom praat, ons het die evangelie nodig, ons het Jesus Christus nodig. Ons is arm vir hom. En dan doen Paulus onmiddellik wat elke gelowige mens dink ek doen, as jy hierdie roeping ontvang. Hy los alles en hy begin drome droom. Hy begin droom oor hoe hy in Macedonië gaan ingaan, hoe hy in hierdie stad gaan ingaan in Filippi, en hoe hy hierdie herlewing gaan laat plaasvind. Nou ek kan met jou baie lank praat oor herlewing. Geestelike herlewing. Geestelike herlewing. Toe ek 'n jong dominee was in Magaliesburg gemeente, my heel eerste gemeente op die platteland, het ek so gebid en vir die Here gevra, Here, bring herlewing. Here, ek het herlewing nodig onder die jong mense in hierdie gemeente. Asseblief, Here, ek smeek U vir herlewing. In my tweede gemeente, Kreeusdorp, my derde gemeente, en selfs nou waar ek is, in Swartkop gemeente. Mens smag na hierdie herlewing onder mense, onder gelowige mense. Mense wat opstaan en sê, maar ek wil my roeping uitleef waar ek is, in die konteks waarbinne ek myself bevind. Dis die drome wat Paulus begin droom het. God het hom geroep in 'n droom, en hy's op pad na hierdie stad toe, Filippi toe. En hy het hierdie een gedagte in sy kop, in my roeping wat ek nou gaan uitleef, gaan ek herlewing laat veroorsaak, oor hierdie pragtige drome wat Paulus het. En dan stap hy natuurlik hier die stad in Filippi. En dis vir hom 'n ontnugtering. Dis vir hom 'n verskriklike groot uitdaging wat voorlê. Want in hierdie groot stad van Filippi is daar nie een Joodse tabernakel nie. Nie een nie. Nou die gebruik was in daardie tyd in die Ou Testament, het hulle gesê dat as jy 10 godsvreesende Joodse mans bymekaar sit, dan mag jy 'n kerk stig, 'n tabernakel stig. Daar was nie eers 10 mans nie. In hierdie groot stad Filippi was daar nie eers 10 mense, 10 mans, 10 gesinne wat 'n welkom maatjie uitgesit het en gesê het, julle is welkom hier en in hierdie huis roep ons en aanbid ons die Here Jesus Christus nie, of God nie, of die Vader van wat homself aan ons geopenbaar het nie. Dis geen wonder nie dat hy Sondag maar 'n aanbiddingsplek buite kan die stad gaan soek het nie, in die teksgedeelte nie. En hy stap na die rivier toe, hy en Silas en Lukas, en hy hoor daar langs die rivier is daar 'n klompie mense wat bymekaar kom elke Sabbatsdag, 'n klompie Jode, en hulle aanbid daar. Daar's geen plek om te aanbid in die stad nie. So hy gaan maar uit buitekant toe. En hier ontmoet Paulus nie 10 Joodse mans nie.
maar 'n klomp vrouens. 'n Klomp vrouens. Kom ek verduidelik vir jou hoekom dit vir Paulus 'n probleem was. Dit was vir hom 'n probleem, want Paulus het geleer onder die groot Gamaliel. Die groot Gamaliel, daardie bekende fariseer. En in Paulus se hart was hy eintlik 'n fariseer. En hy het geweet dat een van die belangrikste reëls wat 'n rabbi gewoonlik geleer het in daardie tyd, is dat jy mag onder geen omstandighede die wet van Moses vir 'n vrou gee nie. Jy mag onder geen omstandighede die wet van Moses vir 'n vrou gee nie. Die bekende uitspraak was eintlik, as jy die wet van Moses vir 'n vrou gee, is dit so goed jy verbrand die wet. Paulus weet dit. Luister wat hy doen. Hy gee die wet van Moses vir die vrouens. Hy gee die wet weg vir mense wat volgens die tradisie of die gebruik nie die wet mag ontvang nie. Iets praat met Paulus. Iemand praat met Paulus. Het sê vir hom, Paulus, jou roeping breek deur grense wat die wêreld vir jou stel. Jou roeping breek deur reëls wat 'n klomp mans maak, of wat die wêreld maak. Jy het die reg om ook hier jou roeping uit te leef. Nog erger, as 'n mens die stad van Filippi ingegaan het, het daar bo op die stad gestaan, geen onbekende godsdiens mag hier ingaan nie. Met ander woorde, Paulus mag nie sy roeping gaan uitleef binne in die stad nie. Hy mag nie. Nou wil ek jou vra, wat het geword van hierdie droom wat hy gehad het? Hierdie roeping, hierdie gedagte in sy agterkop van, ons gaan herleef. Ons gaan dinge verander, ons gaan die wêreld omkeer, ons gaan dinge anders aanpak, ons gaan dinge anders doen. Ek dink hy's net so in sy spore gestop. Want nie net is daar nie mense in die stad wat wil aanbid nie, jy mag nie in die stad gaan aanbid nie, en dit is net vrouens. Sien jy wat hier gebeur? Soms gebeur dit in ons eie lewe dat ons uitdagings in ons lewens, die welkom maatjie voor ons huis, ons roeping, ons belydenis wil wegruk. Soms voel dit vir ons asof die wêreld daar buite, wêreld met reëls en dinge vir ons sê, maar jy kan nie jou roeping uitleef nie. Jy kan nie wees wie jy wil wees nie. En dit is interessant hoe God met Paulus in hierdie teksgedeelte werk. Jy sien, God vra nie ons vrese en ons bekommernisse en ons spanning nie. En God stuit nie daarvoor nie. Hy gaan aan in ons lewens. In die teksgedeelte hoor ons dat die Here self sê, maar my kind, ek soek jou toegewydheid, jou opoffering en jou getrouheid. Ondanks die manier hoe jy dink, herlewing en jou belydenis, jou welkom maatjie moet lyk, soek ek van jou daardie 3 dinge. En dis wat Paulus openbaar. Paulus gaan aan, hy's toegewy, hy offer op, en hy in sy lewe is hy getrou aan God in sy roeping. Hy hou nie op nie. Hy verkondig aan Lydia die evangelie. Ons weet baie min van Lydia af. Ons weet sy kom van Thyatira af, 'n stad in Klein-Asië. Ons weet in Thyatira, weet ons dat hulle hoofhandel was eintlik maar purper, 'n perskleurstof, wat wol gekleur het. En hulle het ook brons vervaardig en bronsbeelde gemaak in Thyatira. Lydia moes 'n ryk vrou gewees het. So sy het 'n eiendom in Filippi gehad. Sy het handel gedryf met hierdie wol. Daar 2 dinge gebeur volgens die teks. 2 dinge. Die oomblik toe Paulus na Lydia toe gaan en die evangelie van Christus aan haar verkondig, sê die teks, het sy haar hart oopgemaak en sy het haar huis oopgemaak. Sy het haar hart oopgemaak en haar huis oopgemaak. Nou die Grieks vir hart oopmaak beteken hier, sy was gehoorsaam. Sy was gehoorsaam aan hierdie woorde wat aan haar gespreek is, deur die evangelie. Sy het daardie 3 dinge gedoen.
Sy het haarself toegewy, sy het opgeoffer en sy was getrou. So sy het haar lewe, haar hart oopgemaak, gehoorsaam. En die tweede ding, sy het haar huis oopgemaak. En dis hier waar herlewing begin plaasvind het. Op die mees ongewoonste plek. Op die mees ongewoonste plek. Later het dieselfde Paulus en Lukas en Silas gevlug vir hulle lewe. Waar het hulle weggekruip? In die huis van Lydia. Hierdie huis van Lydia het die eerste kerk geword in Filippi. Die eerste kerk. Hierdie huis van Lydia was die ankerpunt vir die evangelie na die hele Europa toe. Die hele Europa. Party mense skryf en sê, as dit nie was vir Lydia nie, sou die evangelie nie so ver gegaan het. So ek en jy vandag nie dalk hier in die kerk gesit het nie. Kan jy jouself indink, dat een vrou besluit het, ek gaan die welkom maatjie uitsit in my huis. Ek gaan die welkom maatjie uitsit, en met die uitsit van hierdie welkom maatjie, gaan ek sê, Here, ek maak nie net my hart oop vir u nie, maar ek maak my huis oop vir die kerk. Ek maak my huis oop vir u. Broers en susters, hoe lyk die welkom maatjie in ons huise? Wat is daardie een belydenis in jou huis? Daardie een reël wat jy sê, maar dit is wat ons moet doen. Vir Lydia was dit Jesus Christus self. Vir Lydia was Jesus die belangrikste persoon in haar lewe. En alles wat sy gedoen het sy gedoen vir hom. Kan ek vanoggend afsluit met 'n eenvoudige vraag? So voor die lydingstyd, in die 5de week van Lydingssondag, of waar ons nou is, kan ons onsself dalk op hierdie pad na die kruis toe afvra. In hoe mate is ek bereid om my hart en my huis vir Jesus oop te maak? Amen. Gemeente, kom dat ons saam dank. Ons almagtige Vader, Here, ons wil vir U dankie sê vir U getrouheid en vir U liefde in ons lewe. Dankie Here dat ons huise ook 'n belydenis kan maak en dat ons ook 'n welkommaatjie buite kan plaas vir die wêreld daar buite. En almagtige God, hier wil ons ook sê, Here, dat ons nie net ons harte oopmaak vir U nie, maar dat ons huise oopmaak vir die kerk en vir die wêreld. In die besonder bid ons vir hierdie gemeente. Almagtige God, wil U saam met elke huisgesin wees, wil U ook vir hulle 'n huisgesin wees wat oop is en beskikbaar is vir U werk hier op aarde, vir U koninkrykswerk. Dankie Here vir soveel mense wat dien, en soveel mense wat in hulle lewens ook 'n Lydia is. Ons bid en vra dit alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Met kom ons sluit nou af met die slotsang. Ons sing dit staande en dan bly ons staan vir die uitspreek van die seën.
Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by ons almal bly. Amen. Ek verneem daar gaan nou nie vanoggend tee en koffie wees nie as gevolg van die krag wat uit is. Jy moet maar 'n koppie koffie by die huis gaan maak, anders moet maar een gaan koop elders. So ek hoop elkeen van julle het 'n pragtige Sondag verder en die laaste 2 dagies van die vakansie dat dit vir u nog heerlik sal wees. En sterkte vir die nuwe kwartaal, almal wat terug gaan skool toe.